Okay, graad 9, so ons is nou besig met ons laaste video van faktorisering. Nou dit gaan baie keer gebeur dat jy so met breuke werk. Nou die maklikste is maar skryf dit oor twee lyntjies. So nou moet jy na al drie forme kyk. So eerste jy moet kyk gemeenskaplik uithaal. Okay, dis ons eerste een. Andersins tweede, verskil tussen vierkante. En dan is die laaste een drieterm. Okay. So, sien julle weer hierso is hier weer twee x'e. So dit help. Ek gaan ook met breuke help dit ook baie keer, veral met faktorisering, om dit eerder oor twee lyne te skryf. So ek gaan hierso twee keer die x neerskryf. Okay. Hierso sien ek klaar, dis 'n verskil tussen vierkante. So ek gaan hom nie eers twee keer neerskryf nie, want ek weet dit. Klaar. Hierso gaan ek eers kyk hierbo, want dis nie verskil tussen vierkante nie, want ons 'n plus en 3 is nie 'n vierkantsgetal nie. So ek kyk hier wat herhaal. So hierso haal ek x gemeenskaplik uit, wat bly oor? Dit is x plus 3. Okay. Nou, met die verskil tussen vierkante. Nou gaan ek twee hakies opbreek. Okay, so x kwadraat is x maal x. 'n Minus is 'n plus maal minus en 9 is 3 maal 3. Nou weer eens, hierdie faktorisering gaan vir jou die maklikste wees as jy dit ingeoefen het. So as jy sukkel hierso om dit nog uit te ken, sou ek aanraai gaan oefen eers nog apart faktorisering in, want dit gaan op die einde van die dag jou help. Nou, die groot ding hier is, as daar gedeeldeur is, so as daar breek is, kan jy uitkanselleer, maar net as daar hakkies is. As daar plus of 'n minus in is, kan jy nie. Onthou, hierdie is x plus 3, maar is in 'n hakkie. Dit is een term, kan met 'n ander een uitkanselleer. So, ek gaan daai x plus 3 en daai x plus 3 uitkanselleer. So met ander woorde, wat bly oor? Hierdie x wat hierbo is, daai hakkie daar is uitgekanselleer. En dan hierdie onderste x min 3. Nou jy kan nie daai x en daai x uitkanselleer nie, want sien julle, daar is 'n minus. As daar plus of 'n minus is, kan jy nie uitkanselleer nie en dan is hierdie jou finale antwoord en jy het dit vereenvoudig tot op sy kleinste. Nou, die tweede voorbeeld. Jy sien hierso is 'n minus, maar dis nie verskil tussen vierkante nie, want daai is nie 'n ewe getal nie en 6 en 8 is nie 'n vierkantsgetal nie. So ek gaan eers begin om my x'e uit te skryf. So daar is 3 van hulle. So 1, 2, 3, min 8, 1, 2. Okay. Dan 2x. So nou gaan ek eers op my vra, wat kan in 6 en in 8 indeel? Dit is gedeel deur 2. En jy kan kyk ook, wat herhaal hier? Sien jy, daai x en daai x en daai x en daai x. So, ek gaan dit nou neerskryf. Oeh, jammer. So, 2 kan ek gemeenskaplik uithaal, een van die x'e en die ander x. Okay. Wat bly oor? 6 gedeel deur 2 is 3 en dan bly hierdie x ook oor. Minus 8 gedeel deur 2 is 4 en daai x'e bly nie oor nie. Oor 2x. Ons kan niks met hom doen nie, so hy bly net so. Nou kan jy sien, onthou, daar sit nou hakkies, dit is maal, so dit tel se term en 'n term, so dit kan uitkanselleer. So hierdie x kan met daai 2 kan met daai 2 uitkanselleer en hierdie x met daardie x. So op die einde van die dag, wat bly oor? X hakkie 3x min 4. Onthou, ons faktoriseer dit, ons gaan dit nie nou verder uitmaal nie, so dit is ons finale antwoord. Goue reël is net, onthou, jy kan nie oor plusse en minusse uitkanselleer nie. Nou. Hierso het ons 'n verskil tussen vierkante, want ons het 'n tot die mag 2 wat 'n ewe getal is, 'n minus, en 9 is 'n vierkantsgetal. So moenie skrik nie, jy kyk net na die boonste term, jy gaan altyd later na die ander term. OK, as ons verskil tussen vierkante, onthou, 'n x maal 'n x gee vir my hierdie x kwadraat. 'n Plus maal 'n minus gee vir my die minus en 9 is 3 maal 3. Right. Nou hieronder, sien julle, daar is nie 'n kwadraat of ietsie nie, daar 3 is nie 'n vierkantsgetal nie, so dis nie verskil tussen vierkante nie, so ek kan kyk eers, kan ek iets gemeenskaplik uithaal. En ek kan sê, okay, 3 gedeel deur 3 en ons kan sê 9 gedeel deur 3, so ek haal 3 gemeenskaplik uit. Wat dan oorbly, is x min 3. Nou gaan ek weer kan kyk of ek kan uitkanselleer, want dit is in hakkies. Sien julle? Daai hele hakkie kan ek met daai hakkie uitkanselleer. So op die einde van die dag, wat oorbly, is hierdie x plus 3 oor 3. Onthou, hierdie 3 en daardie 3 kan nie uitkanselleer nie, want daar is 'n plus. Jy kan nie oor 'n plus en 'n minus uitkanselleer nie. Nou die moeilikste is as hulle dit vir jou so gee. Hierdie is nou 2, 3 terme. So. OK. Die maklikste is ek haal op daarvan, ek begin maar eers om my hakies te maak. OK. So. Wat maal wat gaan vir my 'n x kwadraat gee? Dis 'n x maal x en hier so onder is 'n x maal x. OK, nou gaan ek kyk. Hierso is 'n minus. So dit beteken my tekens moet verskil. So die een moet 'n plus wees, die ander een moet 'n minus wees. Hierso is weer 'n plus. So dit beteken albei met dieselfde as my middelste term hê. So albei moet 'n plus hê. OK. Wat ek nou gaan doen, is ek gaan my veelvoude skryf van 10. So onthou, 10 is, onthou, met die eerste is, daar's twee tekens, so ek gaan dit twee keer moet skryf. So 1 maal 10, 2 maal 5, 1 maal 10, 2 maal 5. Plus, minus, nee, plus, minus, minus, plus, minus, plus. Plus 1 min 10 gee vir my min 9. As jy hierdie nie maklik kry nie, gebruik dit met 'n calculator. Plus 2 min 5 gee vir my min 3. Min 1 plus 10 gee vir my plus 9. Min 2 plus 5 gee vir my plus 3. So, ek het hierso die antwoord wat ek daar het is plus 3. Daar is my antwoord, plus 3. So, by die minus 1 gaan ek sê 2 en by die plus 1 gaan ek sê 5. Nou, hieronder is dit weer die veelvoude van of die faktore van 10. Maar onthou, nou gaan jou tekens dieselfde moet wees. So as jou tekens dieselfde is, skryf jy dit net een keer neer. En jy gaan met jou plusse insit, want albei moet die teken van jou middelste term hê, so dit is 'n plus. So plus 1 plus 10 gee vir my plus 11, plus 2 plus 5 gee vir my plus 7. Ek soek die antwoord van plus 7. Daar is plus 7, so die een is 'n plus 2, die ander een is 'n plus 5. Nou probeer ek te kyk waar kan ek uitkanselleer. Ek sien ek kan hierdie hele hakkie hier uitkanselleer met daai hele hakkie. So met ander woorde, wat bly oor? Dit is net hierdie x min 2 oor x plus 2. Onthou, ons kan nie die x uitkanselleer nie, ons kan nie die 2's nie, want daar's 'n minus en 'n plus. So ons het hom tot op die verste wat hy kan faktoriseer.